It's a walk with Mel, and we're still out here in George. It's just more talent that we are busy discovering here. Shout out to Hakkies Baartman for walking us up here in George. So cool to be here. We've got the one and only Dikwe X in the building, an indigenous performing artist. Baie groot woorde wat ons hier leer in George. Welkom op die show. Is baie cool om u hier so te hê. Ek sal begin met die naam. Die naam klink vir my interessant. Brei so 'n bietjie uit en vertel vir ons hoe u daai naam gekry het. My naam is Mel S7 Dikwe X. Dani beteken heningman. Autenikwa is Autinikreis. Is van die berg tot teen aan die see, vanaf Keerboomstrand tot by Seerbrak. Wow. En die is die Autinikreis, die volk van die heningversamelaars. Dis my naam Dani beteken heningman. Wow. Dikwe X is kaptein de Kop se regte naam. Stunning. Die X staan vir die seun Paul wat as 'n slaaf Engeland toe teruggeneem is en nooit weer teruggekom het. Wow, dit is 'n mooi kombinasie. En sê my gou, hoe het u in hierdie industrie begin? Hoe het dinge vir u begin as 'n poet? Hoe het u begin in hierdie industrie? As jy ook begin het. Dit is net so. Dit gebeur vir u. Wat gebeur? Dit was maar nie. Dit was maar net so. Dit is maar net so. Lovely. En kom ons gesels gou 'n bietjie oor u gedigte. Waar vind u inspirasie as dit kom by die gedigte wat u skryf? Ek vind inspirasie in my mense. Die seer en die goed wat jy vertel is hier en die goed wat aan ons gedoen word. Ek kry inspirasie uit die plante en die riviere, die fonteine en die bene in elke museum van Suid-Afrika en elke universiteit. Wow, amazing. Ek weet of u dalk 'n gediggie daar in die mind wat u vir ons met ons kan deel vandag op die show, wat u vir ons kan bietjie vir die viewers kan entertain mee. Die storie maak so seer. Franse regering vra tog verskoning voor die vuur van afskie ons verteer, dat haar siel rus en ons haar opreg kan eer, want sy kom dit toe en nog meer. Saartjie Baartman, ons moeder so teer. Wie kon die vernedering daardie tyd keer? Maar miskien moes dit gebeur, sodat ons uit die vernedering van Saartjie kon leer, van die belofte van God die Heer. Uit 'n heidenasie sal my volk kom. Waarom Europeërs was julle so dom? Ons volk as gemorste opgesom. Franse regering, julle is aan haar Saartjie Baartman en nageslag 'n verskoning verskuldig oor jou vuil gedrag. Saartjie staan nie meer onder julle afskuwelike gesag. Sy's in Afrika en hier het sy al die mag. Waarom moet sy oor al die jare nog vir 'n verskoning wag? Seffies broed het julle haar genoem. Nou wil julle met ons kom versoen. Trek die skoen aan as dit jou pas, want julle is nes die wat was, vra verskoning of verkas. Voorouers en tradisies wou julle uitmoor, maar gees kon julle nie stuit, maar dink aan die haat en die verwyd, want julle het van ons moeder gemaak, 'n seksslaaf meid. Almal kon naar privaat julle kyk, vra verskoning asseblief, sodat ons kan vergewe en aangaan met ons lewe. Saartjie is weer tuis, die ikoon gaan help met die opbou van ons huis. Wow, amazing. Ja, die bene is terug, maar privaat julle vagina, borstes en die versterkwater van Frankryk. Sure. En in die museums is al ons mense se liggame. En dis waaroor my poetry gaan. Wow, ek kan hoor, so diep, het was nou so touching. Ek kan optel dat u natuurlik baie, is 'n activist en baie research ook gedoen op ons kultuur en op ons mense. Vertel ons 'n bietjie hoe dit gegaan het u nou daai keuse gemaak het om in ons historie in te gaan. Jo, ek het van kleins af die drome gekry en dan heilig en goede. As ek wakker skrik en dan droom ek van die massagrafte en goede, ek ben toe ek nog klein. En toe 2007, ek was bestuurder daar van een van die motorreelmaatskappye by Lagawe. Toe ek net die sleutel gaan gooi, neergooi en binne 3 maande het ek alles verloor, my kar, my vrou wat ek mee so getrou het, alles het ek verloor. Maar dit het begin 'n lade raak vir my om te weet wie en wat ek is. En toe ek my research gaan doen het, begin doen het, sonder niks oral waar jy gaan is daar bed, daar's. Sure. En dan kom ek op plekke, dan weet ek daar is 'n maalgate, daaronder daar is lemoenbome. Dis die goed wat ek uit gesien het, ja.
amazing, En amazing. toe het ek saam hakkiesdraad handbindel op. Voor hy was ons, maar toe werk ek nog altyd. 2004 tot 2006 die brasse van die lokasie. Yes. Dit was 6 verskillende kunstenaars met 6 verskillende talente. Wow. So die een kan alles kyk wat jy doen, jou stem namaak. What? Ja, en dan kan ons op 'n stage op entertain met poetry Wow. en alles daai goede, ja. En hoe het u ingesluit? Was u meer in die poetry kant of? Ja, poetry en dan acting. Acting ook, stunning, Ja. stunning. En wat julle van die performances, wat was die eerste performance? Hoe was die eerste performance vir julle gewees? Ja, Van die eerstes, kom ons vra maar so ja, want daar seker baie gewees. ja, hij was verschrikkelijk baie geweest. In 2 jaar het ons 7 toere gehad en Sure. so ons het trouwens 21ste skole. So ek het al baie skole gedoen, as ek af is aan skole gaan doen. Entertain, maar dan bring jy deur die performing art bring jy die history na die kinders en maak hulle bewus. Nice, hoe angle, dis 'n goeie Ja, angle, yes. want dit is entertaining. Ja. Awesome. En dan u het ook boeke geskryf as ek dit reg het. Ja. Ja, kom ons praat 'n bietjie daaroor. Wat was die eerste boek wat u geskryf het? Jo, die eerste keer toe ek al het 7 van my werke opgeneem. Die skrywers van Woesten Wow. en totaal lankal begin te ontstaan om nie 'n boek te skryf nie, maar 'n platform te skep vir ons ontkende skrywers en digters, want elke lokasie het sy skrywers en digters. Sure. Dit is nie net wat mense wat lees en boeke kan skryf nie, maar die mark is so dat ons werke nie gekoop word met Pieter de Villiers of iets Ek wees. sien. Ja, en dan sal die instellings van Afrikaans, die taal, hoe hulle wil hê ons van Afrikaans praat. Ek het nou net die talk gehad. Ja, want wat gebeur het met die onteieningswette? Toe vat hulle gemeenskappe, mense van verskillende gemeenskappe met verskillende dialekte en hulle gooi hulle in een lokasie. wow. En daardie platform vir Afrikaans het so groot geraak. Sure. Maar daar met die nuwe dialekte wat gevorm word vir Afrikaans, maar daar was 'n platform geskep om dit te ontgin en te bemark en ek dink dis die geveg wat hulle nou aan het oor Afrikaans, maar hulle moes daai tyd die probleme lê daar. Kyk in die winkels, kyk die boeke op die skool, dis nie ons mense Dit is. se nie. Dit is. En so die eerste boekie wat ek geskryf het is opvoerende poetry. Dit is bloedgrond, maar dit gaan oor die krye. Wow. Die krye, die kultuur en alles daai. Wow. Ja, en dit is geskryf in abstrakte Afrikaans. Stunning. Ja, soos daar sien, soos byvoorbeeld met die Lons en Elsies. Toe vra hulle vir my hoekom sit ek dan een is 'n koppelwoord wat woorde aan mekaar koppel. Maar hoekom sit ek dan kommas agter een? Toe sê ek maar dit is vir die manne in die straat, daar in my straat wat hakkel. Dit sê gooi een. Stunning. Ja, en dit was net soos 'n uitnodiging, soos die stokkies wat ons dan sê, DJ maar, kyk jy skop ek jou maar, skop net my maar. Vir hulle om te sê maar, en ek het laat even hy Groenewald of wat, hy van die Vryheidsfront, hy was die eregas gewees. Wow. En toe in sy toespraak, toe sê hy was nou al 'n vryburger genoem, 'n boer, 'n sogenaamde blanke, moordenaar verkragter. Sien jy, en dit was om dit na hulle toe te neem om te sê, ons is nie verbonde onderhewig aan julle taal nie man, julle hoe goed geskryf moet word. Exactly. En wat ek dan doen is ek vat mense se werke en dan sit ek dit in boekvorm so 'n dag en 'n nag, vat dit gewoonlik. So mense wat nooit in 'n boek sal kom en maar wat al die jare skryf, wat lief is vir lees en skryf. En dan sit jou 20 stywe so R20 se krag in my koffie en suiker. En dan het jy jou boekie in jou hand. Briljant. Want ons mense, ek doen omtrent so 15 boeke 'n jaar. Ernstig? Ek dink Dominee Villa, wat sy naam? Willa Boesak. Se boek gedoen. What? Die laaste ene, want hulle kan dit nie in boekvorm sit. Is so amazing as vir my soos 'n puzzle. Daai persoon het die gift en hier kom
Je bring het net saam vir hulle en maak het possible om het te sien. Hier is my werk. Ja. Ja, amazing. Ja, en hulle het my uit my in elk geval nie betaal nie. Geen Freedom Park, ja. Dit is so Ja. die arme mense, ek doen dit vir nie. Ek Maar hoor. as jy kan betaal dan Of course, want is 'n werk, is bijna vandag moeite. Want ek sal ook nie vir jou sê betaal nie. As jy nie wil, hoef jy nie maar Ek jy- hoor. Hoe dink u kan ons kyk na solutions as artists om meer saam te staan? Ek bedoel ons as ons mense. Wat kan ons doen om te groei? Om te groei. Onze culture. Die culture moet geneem word na al die platforms wat art en culture kan bied. Thank you. Opvoedkundige programme deur art by die skool. Sodat hy kinders nie skaam raak vir die prentjie in die boek. Maar dit kan sien en dit kan voel en deel kan wees daarvan. Wow, well said. Dit neem na die oudhuis en na die groot en van daai mense is nog skaam. Hulle het dit geleef, hulle ken dit, maar om vir hulle daai gift te gee, True. om te sê die voor julle gaan kyk hier leef ons culture wat julle van onderdruk was. Wow, amazing. En sê my gou wat 'n nice moments het u sover in u journey wat u kan hier enige highlights wat u kan deel in u journey sover vir u. As baie, I can imagine. As baie highlights. Die een van die highlights was toe ons gestap het 2015. Ek kan jou nou eers verduidelik. Ja. Die onderhorizontkruis, die supreme human being is die Koranes, die Koranes, die Namas, die Baartmans en die Khoi. So die Khoi het 54 krale en dan elkeen sy eie krale. Okay. So die Oudtini kruis wat ek jou gesê het, hoe ver groot hy is, was net die Oudtini kruis. En dan was daar nog 53 sulke ander krale in Suid-Afrika. En dit is net van die Khoi. En dan is dit die Koranes en die Namas en die Baartmans. Dis nog op hulle eie. Ja. Yes, see. En dis soveel tale is dialekte. So elkeen het 'n hooftaal, Ek hoor. soos die Namas het, maar dan het hulle verskillende ander dialekte van die taal wonder dit wat nog. altesaam 33 maak, maar nie een van die tale is 'n amptelike taal nie. So Wow. toe ons uit dinge uitkom in Steinskof, nou in die straat loop en ons velletjies en goed, toe kom die auntie en sy sê, mamma sê jy moet gou afkom. Toe gaan ons mos nou af. En toe sit 'n ou groot vrou toe, ek sê aan doek af, toe sit net grys putte. En sy huil en ons huil. En is 'n Koraner vrou. En sy praat die taal wat hulle gesê het wat dood is. So die taal, ons tale bestaan. Dit is glad nie dood nie. Dit is glad nie dood nie. Sure. Ja, en dan is dit die ander boek was Echoes of Free Minds. Dit gaan oor die slawe geskiedenis van die area. Sure. So George was hier, Edward was in die onderkant. So die slawe was aangehou daar want die goudmyn was ook daar. Yes. En die inheemse bome en goed wat hulle uitgevoer het Engeland toe, want hy het toe die houtstandaard. Wow. So as hier 27.000 slawe hier verkoop. Yes. En die onbevoegde slawe is prito toe, wat beteken swant in Latyns. Sure. Waar die onbevoegde slawe heen verban was. Wow. Daar's oor die 800 slawe grafte. Yes. En daar's niks van die slawe binne in die museum self nie. Net een ketting, so kopkettings. En om die aandag so ons doen die slawe loop elke jaar, dit is die 5de jaar nou, wat ons van die slawe grafte afloop soos hulle 1 Desember 1888 geloop het. En dan celebrate ons dit, ja. Wow, amazing. En toe het ek 3 maande saam in gevangenis gewerk. En dan word ek saam toegesluit as daar opstand is. Regtig? Jy is intens. Ja, en dan het ek hulle elke keer 'n werkstuk gegee so oor die slaweboom. Wow. Ja, ek dink dit was 8 swantes en kosas en dan 1 breinoom. En dan kom elkeen met sy eie ding werkstuk van die slaweboom. Okay. Wat dit sê vir Okay. dan sê jy het net so in die boek en dan gee jy oor am I not a woman or Okay. mother, daarin skryf hulle en ja, toe ons het ingesit, Echoes of Free Mind en toe laat ek hulle het verwerk met nou hoe men nou kry, Wow. want daar was 12 staan gitaars, Stunning. so aan speel en nou hoe men nou kry, die Wow. verse en dan gee hulle elkeen 'n verse uit die Yes. dinge, ja, en
hoe mense geheile dit. Wow, that's amazing. As amazing die werk wat u doen en obviously die history wat u ken. Hoe het u maar research gedoen op u eie? Want ek bedoel, ek kan sien ek ken die taal staan nie, ek kan hoor dat daar is so ietsie. So hoe het u maar self research gedoen om al die kennis op te bou, want u het verskriklik baie kennis. Ek voel ons kan 'n series doen op Dikwe X. Jy laat my baie stof lig. Honestly, want ek leer myself nou baie, net soos die viewers obviously baie leer, en as baie mense wat nie hulle history ken nie. Ek voel ons ken nie ons history en dis sommer history lesson 101 hier op 'n Walk with Mel. So hoe het u research gedoen om al hierdie kennis te kry? Dit is net ja, 'n mens word geroep uit 'n 1000 uit. Dit is net 'n gawe wat jy kry. True. Ja. True. Ja. True. En soos as ek 'n speech moet gee of goede met die geleende soos ek is hier geleende, maar ek kan nie verstaan hoe jy 4 jaar moet leer vir 'n master nie, om 'n master te kry nie. Want ook 8 jaar is toe ek al klaar 4 masters agter my naam. And I thank you. Want ek het 4 Engels manne of se tuine gewerk en elke keer as ek weggaan dan saam my pa gewerk in die tuin. Ja. So ek het 4 masters agter my naam. Dis 'n lekker ander angle waar mense net kan kyk. Amazing. En dan is u ook in musiek as ek dit reg het. Sê gou vir my watter tipe musiek is u styl wat u verkies? Ek verkies ons styl. Afrikaans. Ja, nee, ek bedoel uit wat ek like om te doen. Yes, om te doen, ja. Ja, is saam met ons soort musiek. In die trappe en die dans en hy. En dan like ek baie van dap. Okay, lovely. En ek sê my gou vir die mense wat nou kyk daar, so die jong manne wat kyk, wat advies het u vir hulle? Ja, om weg te bly van tik af. Baie belangrik, ja. Baie reël. Ja, tik vernietig, jong. Vernietig, ja. Daar is die lewe in tikke nie. Ja. Awesome. En hoe kan mense vir u support? Vir Dikwe. So, weet jy of Dikwe op sosiale media is nie, maar hoe kan die manne vir u support as hy events wat afkom, wat hulle kan kom, of hoe kan hulle vir u boek? As hulle miskien vir Dikwe wil boek om bietjie history lessons te kom gee, wat kan hulle doen? Ja, ek sou geëerd voel, ja. Nou, maar je e-mailadres miskien, of weet jy 'n detail wat jy kan deel, of hoe kan hulle kontak Ja, my e-mail is khoi.pispot@gmail.com. Kan jy probeer dit sê asseblief? khoi.pispot@gmail.com. Awesome stuff. Baie dankie Dikwe, dit was regtig baie amazing om vir u op die show te hê. Ek voel eintlik ons moet nog so snack dan ek expect. Ons moet nog interviews actually nog doen met Dikwe, want Dikwe het regtig baie inligting per topic. So baie dankie en dankie vir die werk wat Dikwe ook doen in die gemeenskap en om terug te gee en om platforms te skep vir mense wat nie regtig het nie. So there you have it people, it's Dikwe X in the building. It's a walk with Mel. We out here in George. Die ding raak mali, soos julle moet seker maak dat julle hierdie mense op julle level kry en 'n paar history lessons kom kry. That's it from me, Mel, your pal, and the one and only Dikwe X signing out. Please hold. Your call is important to us. Wait. Oh.
Salute, salute. Yo, met te veel een rijmkleed wat irriteer raakt. Die nagevoel genade, verzwappen wordt gewoon verscheerd die waarde van mijn vers. Die eerste les wat jij moet leren schieven, trappen wordt gecorrigeerd, voeten is geopereerd, wegen wordt geamputeerd, van oorschoenen oplopen, wordt jou in doenigheid geïllustreerd. Nou dat je aandacht je, les 2, staan op, salier in majesteit, dus hoe je mij moet adresseren. Derde les, reclamebrief, van schop, schiet niet onder weer, kinders wit, jij moest een sperm in je oostreek, kerm te vergeers, jij mijn echter, weet dat ver, maak je op als een militair, even zie ik straks die zwerm, bij je wat ik commandeer, van ergens die getuien, van jou, wat als sterrenstreef, maar kijk met mij, als je reis wacht van Berka, hoe gaat het toch leven, ik heb van jou hier, hoe je elke term en jou vindt het hier, wil niemand die mic vat die? Yo. I'm way too concerned by certain distant matters, but I can help it all. I want for what's is living better. My mama told me, boy, you need to realize you're a parent. To having trouble breaking habits end up disappearing. Ooh, how can you tell me that I'm so strong when all you ever told me to be weak was damn you're so strong? Guess what you would leave by an example, but the boys want to look at that if ever nigga around. I still got issues weighing me down. Like how am I supposed to be a man that can make me proud? Don't have a clue where I'm gonna take care of my lady or my baby, cause my skill set is limited to the limited positions for my niggas with a mission to be ordinary. My obituary will read, here lies a nigga who made it or faded out of this world but never traded a single part of his humanity. Hey. Oxygen, yo. Oxygen breng je vibratie. Als het op mijn boodschap zoals King Kong verrucht het ik pas dadelijk. Rest in peace als het tap op mijn tong. Ik sput grafte, zo'n beskof ik bij ongeschakt maandelijks. Als ik in een cijfer is, dat zit in een high X den zone. Zo'n pangas dit met metaforen maakt pedala. Mijn nakkel zo brandt uw lippen. Als woorden vanaf mijn brein afluis, dus ik had als een klippen. Mijn brein draait zijn eigen as. Ik zag niet heat, maar grauw MC's gauw gaan. Vol met skill, want ik en hakjes draad is even na. Yo! Altijd en niet altijd, papa. Yo, klassieke treffers, ziek en ik hoop het niet zo vetters. Breek maar eerst en weet je wat mijn vet is. Vraag die vijfde hoofdstuk dan weer ekkers. Breng je bestes, man MC's, maar daar zoek al je rappers, ik ze practice. Underground hoor ik lang al frikkers. Ik deel reeds jullie kennis met al die kenners. Oudschoes is zo gremmers, ik nooi jullie tracks voor het spammers. Bijmen voor de trainers, voor leef op cannabis en vis. Terwijl mijn penny system uitvast. En het feit die anti-gris, eerst was het passie. Maar nou is het al business, fake ass soos Christmas plus. Jou vanity is niks, maar hier schiet ons van paks, oorlog in ons muts. Ons slaan soos die blitz en ons boon op top fox. Die schuld dit op herhaal en jou oren is verspits. Dit is te donker, luister met de flits. Ja, zo'n gang direct de tijd om mezelf op was bepalen te hangen. Stank vandaan, klanken zorg, samen speakerboksen brand. Hand in hand staan ik met hulle, voor die brede kant. Onneem mijn zondag, salivier zondag. Die belofte hou ik ten minste door next week zondag. Ik iets aan doe, dat maakt me veel zondag. Ik zoek donkerte, want ik raak mal een zonlig. Ik iets zoetigheid, blij in die moeilijkheid bij die dokter. Want ik is op me, want ik is bang, ik raak deze lucht van tussen. Vorm van lucht verorber, die verboden vraag ik waarin niet, ik wonnen niet, ik weet ik kan. Alleen, geen, nog ander, ga vrije tante. MC zo goed klinkt zachter als oma wangen met geen tanden. Dus zo rijdt ons koude while, ik is een trampoline. Ik heb een hop als ik Gangnam Style. Away, away. Yeah. Smiley. Y'all don't even know the time of day when night when God'll come, but you still wanna act dumb. Y'all don't even wanna take the time to pray or get out of the slum of your life before it's all done. Asking questions that result to no solution. Soulful pollution, darkness intrusion, causing confusion to the masses from here to Damascus. These deeds done by pastors, then ask us why we doing what we doing. Pursuing preacher hope, cleanse spirit there to keep love afloat. Y'all in the wrong boat, heading for a burger ice. The trip seems nice, and in the end your ship gets sliced, and that's the price. Nobody reads the fine print, for in it lies the truth of where your life went.
And all your days spent fighting for the wrong team, living a dream, yeah, your fame becomes your fortune. Scream, this is why we MC. This is why we lit the torch so we can be free. Live in the light and make my life shine. And thank the Lord for the time to fight all evil or for good or make my life mine. This is why we MC. This is why we lit the torch so we can be free. Live in the light and make my life shine. And thank the Lord for the time to fight all evil or for good or make my life mine.